Baie welkom by die Groot Ontbyt. Ek het verlede week baie goeie terugvoer gekry met Rihanna Gray se episode. En daarom het ek goed gedink om weer 'n bekende gesig op my mooi insetsel te nooi. Julle sal haar erken op liedjies Rooi en My Bok. Sy is ook 'n mamma van twee. Ek is al bekend Lisa Nel. Hallo julle, dit is vir my so lekker om hier te kan wees en my klere te kan sien en te kan sien hoe hulle my mooi maak. 'n Vrou moet altyd mooi voel, so ek sien so uit na vandag. Ons gaan dadelik inspring met Sean van Kleurvol. Hallo julle, dis so lekker om terug te wees. Ek sien vreeslik uit om Lisa se klereanalise vandag te doen. Kan jy raai wat haar kleur is nog voordat ek klaar is met die proses? So Lisa, jy is 'n ligte somer. So hierdie is drie van die kleure in jou palet wat jou gelaatstrekke laat pop, wat jou effortlessly mooi laat lyk sonder 'n steek make-up. Ek meen jy is pragtig, maar jy is nog mooier. Nog mooier in jou klere en ek voel dit stoot lewe in jou gelaatstrekke in en dit pas vir my so mooi by jou mooi persoonlikheid ook. Gelukkig hou ek ook van die klere. Bly. Maar ek dink die Here sit ook in jou die kleure wat jy in goed voel. Ja. So as jy dan dalk onseker is, voel ek gaan met die kleur wat jy onmiddellik as jy in die spieël kyk goed invoel. Dis so waar. Nee. Ek het al reeds Lisa se vel voorberei en onderlaag aangewend. Ons gaan haar wenkbroue invul met 'n pomade en gaan dit sag en lig hou. Maar dit beteken nie dat jou wenkbroue mooi gevorm kan wees nie. Lisa het 'n langwerpige gesigvorm en daarom gaan ons nie te veel bronzer aanwend nie. Slegs die kante van haar haarlyn, wangbeen en kakebeen. Die blosser gaan ons dwars oor haar wangbeen aanwend en versag na die haarlyn. Lisa moet koue oogskaduklere gebruik want dit komplementeer haar gelaat en oë. Eerstens gaan ek 'n ligte grys oogskadu aanwend in die waai van haar oë en ek maak seker die oogskadu vertoon sag. Daarna gaan ek 'n donkergrys kleur gebruik op die buitekantste hoek om aandag te trek na haar oë. 'n Dun oogomlyner gaan die beste wees vir Lisa se oë, maar ek begin die lyn trek van die middel tot die einde. Om Lisa se oë oop te vertoon, gaan ek mascara goed inwiggle en gaan sommer twee lae aanwend. Ek gaan 'n ligte pink kleur op Lisa se lippe gebruik om in te val met haar ligte somergelaatstrekke. En dan het ek nog iemand wat ek wil voorstel aan julle. Sy is fantasties met hare. Haar naam is Angelique. Hallo almal, my naam is Angelique en ek is 'n haarstylist by Indoor Lifestyle Center. Dit is regtig 'n plesier vir my om die mooie in mense uit te bring. Vandag wys ons vir Lisa om haar hare te stileer volgens haar langwerpige gesigvorm. Die beste styl is lekker los krulle om hoogte te beklemtoon en ook vorm by haar tempels en wangbene in te bring, sodat die gesig meer rond voorkom en nie lank nie. Met Lisa se ligte somergelaatstrekke het Gracie spesiaal vir haar 'n uitrusting ontwerp vir haar musiekvideo. Rihanna vertel meer. So hierdie was vir ons 'n ongelooflike lekker projek geweest, want om vir iemand klere te maak is altyd so 'n groot seëning en lekkerde en opwinding, maar nou met al hierdie inligting wat presies vir ons sê wat Lisa se styl is en haar body type is, weet ons wat ook al ons vir haar ontwerp en maak, is presies vir haar gemaak en gaan haar lyf die beste vertoon. Vandag se episode was omtrent 'n mondvol. Ek hoop julle het dit geniet en het iets geleer. Vir meer raad en inspirasie, gaan volg my gerus op Instagram. Tot volgende week, totsiens.